Goedemorgen, dit is vandaag woensdag. Dit is die 9e december en dit is dag 258 op ons lockdown kalender. Dit is my voorreg met jou te gesels. Sorry, gister paar van julle het een bietjie laat my boodskap gekry. Ek het my boodskap vroeg gedoen en ek het direct daarna om afgelaai. Ek moet om my, dit is die hele proces, ek moet om eers op YouTube aflaai, dan gaan hy na Facebook toe en dan gaan hy na hele paar dinge toe. So dit was een bietjie die mekaar spilletjie gister. Toe ek hom klaar op YouTube gelaai het, toe bel iemand my en ek moest dringend ry en daar het ek amper vergeet om vir al die WhatsApp ouwens te stuur. So vergewe my, hy het dan by jou uitgekom, ek hoop so. En ek so blij dat iemand my gekontak het, net een vraagteken gesit het en gesê het, hoorie, waar is die boodskapie? Dit laat my so kostbaar voel. Baie dankie daarvoor. Nou ja, gister het ek so bietjie met die ou mense gepraat en ek weet ou mense, hulle tel hier van 100 af, jy weet, as jy oor 100 is, dan begin jy oud is. Al die ander mense is nog baie jonk en jeugdig, so ek sluit myself ook in, so jy is maar net so jonk as wat jy voel, en ek is so blij dat ek net so bietjie met jou kan praat. Aangezien is nou in die tyd is van Kersfees, en die tyd van, dat ek een bietjie met die ou mensies gepraat het, of ons senior leiers, het ek gevoel op my hart om sommer bietjie vanmorgen met die jong mense te praat. Ja, kom ons praat van die jong mense, die tieners, die jong mense, die studente. Nou, gewoonlik December is een tyd waar jong mense by mekaar kom. Ek was ook jong, jy was ook jong. En dan haak ons een bietjie uit. Dan haak ek uit, jy is net gechilled, daar is niks verkeerd daarmee nie. Jy is lekker brein gebrand, jy is by die see. Jy geniet het, maak die saak waar jy is nie, of jy by een dam of een rivier is, of jy plaas is. Ek gee nie om waar jy is nie, maar een jong mens hou daarvan om interactie te hee en te socialiseer. Nou ja, dit is ontzettend belangrik, maar ek wil net vanmorgen vir jou iets sê. Ek wil vanmorgen op my hart vir jou sê, weet jy hoe kostbaar is jy? Jy is so kostbaar vir human mankind, vir die mensdom, want jy sien alles wat ons ou mense in ons gehad het, wil ons sê, jy moet die beste vir jou vat, vat die beste van jou pa, die beste van die onderwijser, die beste van die ou, vat het vir jouself, gooi al die slechte goed weg, en dan hou dit vir jouself, saam met jou beste, en dan gee jy dit oor, aan jou volgende nalatingskap. Nou, wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Nou ja, dit is somertijd, dit is braaivleis, dit is sonskyn, dit is lekker see, wat wie meer he, dit is lekker om jong te wees. Wat ek vir jou wil sê is, wees maar net versigtig. Wat jy doen, waar jy is, want is net so, en ek wil die woord gebruik, uithaak, dan kan jy uithaak, en jy kan alles verloor, wat jy jou hele leven lang, jou hele leven leef voor jou. Jy die mooiste deel van jou leven voor jou. Ek weet, jy gaan nog kinders hê, jy gaan nog baie goed hê. Moet nie dat een onbesonde daad, of een stupide ding, of een oomblik van waansin, jou hele toekomst deel nie. Jy het so hard gewerk, jy was in die school, dit was een baie moeilike jaar. Omstandighede, dit was nie makkelijk hierdie jaar nie. Maar ten spuite van alles is, ons is by December, ons is nou daar. Moet nie negatief raak nie, wees positief. Daar gaan vir jou werk wees. Hoor mooi, daar gaan vir jou werk wees. Jy moet daar iets extra doen. Iemand het enig gesê, as jy nie bereid is om jou bed op te maak in die ochend nie, hoe verwag jy om enige bestuurder te wees? Ja, dit is een bietjie harde woorde nou. Ja, ja, en was om een bietjie die skorrelgoed ook. As jy die klein goeikies doen, al die klein goeikies, sit karakter in jou hart. En dit is wat belangrijk is. Wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Ek wil vir jou ietsie lees. Jongeling, jongmens, hy sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Psalm 119 vers 9, onthou dit uit jou kop uit. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Deur dit te hou na u woord. Nou goed, ek ga jou gauw een lekker story vertel. Ek doen baie motivering by skole, en dan vertel ek hulle altyd hierdie wonderlike story. Hou nou mooi vast en luister jou, spits jou ore. Hierdie is een story. Eendag was daar een pa, en die pa en die seun het op een plaas gebly. Die pa was baie wel af, en hy het goed gedoen op die plaas, en die seun het matriek klaar gemaak, en die seun het vir die pa kom sê, pa, ek gaan nou volgende jaar universiteit toe, ek het goed gedoen, en ek wil asseblief hoor, sal pa nie vir my een karretjie koop nie. Ek soek dit een ou golfkarretjie, hy hoef nou nie die GTI of die beste te wees, kan ons net pa vir my een karretjie koop. En die pa sê, weet jy wat, ek sal daaroor gaan dink, en ek sal gaan bid daaroor, hy was een baie gelowige man, en ek sal terugkom na jou toe. Nou ja, die pa het teruggekom,
en hy het in sy hand een Bybel gehad, hy het een Bybel gehad, en hy het vir sy seun gesê, seun, weet jy wat, ek geef vir hierdie Bybel, al jou antwoorde is binnen in hierdie Bybel, al jou antwoorde, en nou kyk hierdie seun sy pa so snaaks, en hy het nie vir sy pa een Bybel gevra nie, hy het vir sy pa golf gevra, sy pa het hom nie geantwoord nie, en hy het net weggekyk, en hy is weg, en hy is uiteindelik, het hy by die universiteit gekom, en hy het, daai jaar het hy gesukkel, hy het gewonder, hy het met sy pa gevra vir 'n kar, maar sy pa het hom nie 'n kar gegee nie, so hy het toe vir homself 'n fiets gekoop, hy het daar in die restaurant gewerk, en hy het gewaiter, en uiteindelik 'n geldjie gekry vir 'n fiets, en hy het teruggekom, en einde van die jaar toe kom hy by sy pa, het sy pa, ek het nou deurgekom, sê bietjie vir my ene, kan ons weer praat oor die karretjie? Ja, sê hy, hy sê, pa, kan ek vir my 'n karretjie kry? Ek is nou eerste jaar klaar, daar by Tikkies, ek wil weet, kan ons vir my kar koop? Hy sê, my seun, onthou jy laas jaar, het ek vir jou Bybel gegee. Al jou antwoord is in haar Bybel, gaan lees jou Bybel. Hy sê, pa, maar ek verstaan nie mooi nie. Ek het vir 'n karretjie gevra, ek het groot waardering. Hy sê, my seun, lees jou Bybel. Hierdie oukie dink, sy pa is nie lekker in sy kop nie. Nou gaan hy terug universiteit toe, hy het nog sy fiets daar, hy werk tweede jaar, hy saffer met hy fiets, sy kuit is naderhand so groot getrap met hy fiets, uiteindelik koop hy vir hom 'n bromponie en vir motorfiets, en so gaan het aan, tot met sy vierde jaar, elke keer kom hy terug en sê vir sy pa, pa, kan ek vir my karretjie, sy pa my, 'n karretjie koop, pa, en elke keer sê sy pa vir hom, lees jou Bybel en bid elke dag, al jou antwoorde is in die woord. Nou, daai seun het gedink, hierdie ou toppie se kop is nie meer lekker nie, hy het nie lekker gehoor wat ek hom gesê het nie, hy het vir 'n kar gevra, elke keer kom sê sy pa, maar ek het vir jou Bybel gegee, wat gaan aan met jou? Uiteindelik kom hulle by vir sy vier jaar, hy het vakanties gewerk en het sy eie karretjie gekoop en hy kom sê vir sy pa, pa, ek het hom klaar studeer, vertel my gou, wat was die story dat pa nie vir my 'n kar wou koop nie? Hoekom wou pa nie vir my 'n kar koop nie? Sy pa sê, weet wat my seun, onthou jou eerste jaar, toe het jy dit gevra, ek het mooi gehoor wat jy gesê het. Hy sê, ja pa, ons gaan nou nie praat oor die Bybel nie. Hy sê, my seun, het jy jou Bybel elke dag gelees? Hy sê, pa, weet mos, ek is mos nie goddeloos of wat ook al nie, ek is in die kerk, en hy sê, het jy elke dag jou Bybel gelees? Hy sê, pa, hoekom vraag praat hy so vraat? Hy sê, man, is baie makkelijk. Hy sê, weet, binnen die Bybel was daar 4 checks gewees om elke jaar 'n splinter nuwe karretjie vir jou te koop. Jy het nooit jou Bybel gelees nie. Jy het dit gemis. Ek wil vandag vir jong mense sê, moet dit nie mis nie. Hier is jou wysheid, hier is jou antwoorde, hier is jou finansies, hier is jou droomvrou, hier is jou droomman, hier is jou toekoms, is binnen hierdie woord. Lees hom. Vra vir die ou mense, as hulle hulle lewe sal oor hê, sal hulle sê, weens, ek het elke dag die woord van die Here gelees en ek het die Here vertrou. Moenie wag tot jy oud is nie. Lees jou Bybel, al jou antwoorde is hier binne. God staan en wag elke dag vir jou. Jy sien, God kan nie vir jou kies nie. Jy het 'n keuse. Daai jong man, as hy net gekies het om sy Bybel oop te maak en sy antwoorde by die Here te kry, het hy al die checks gekry, het elke jaar 'n nuwe kar gekry. God wil vir ons ons karre gee, God wil vir ons ons werk gee, hy wil alles vir ons gee, is hier binne die woord. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na die woord. Ek hoop jy het mooi geluister. Geniet hierdie vakansie. Jy mag jonk wees. Gaan groot. Doen alles wat jy kan doen. Maar onthou, moet dit nie verloor nie. Moet nie Jesus verloor nie. Moet nie Jesus vergeet nie. Vat hom saam met jou. Vat jou Bybel saam met jou. En onthou, die Here is baie lief vir jou. Ek hoop jy jong mens het geluister. En as jy dit gelike het, share dit vir iemand. Stuur dit uit, dat die mense daar buite hierdie story vir altyd kan onthou. Mag jy geseend wees, kom ek bid vir jou. Here, dankie vir jong mense. Ek was ook jong, die beste tyd in ons lewe. Here, die tyd van keuses. Ek bid, Here, dat hulle veilig sal wees hierdie vakansie, dat hulle in die woord sal wees, dat hulle sal voorberei vir 'n volgende jaar, Here, wat hulle beste jaar ooit sal wees. Ek seën almal wat na hierdie boodskap luister. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, daar is die woensdag. Ek gaan hom vir almal stuur betyds. En mag die Here jou seën op hierdie mooie dag. Totsiens.